'n koue wintersoggend hier op die walle van die Olifantsrivier hier naby Groblersdal. Eintlik 'n heel besonderse ervaring om hier te wees. 'N besonderse ervaring om dit te sien wat nou hier gebeur, die mis wat optrek uit die water, die son wat besig is om op te kom, die ligspieling van die son op die water, alles dinge wat 'n mens eintlik verwonderd laat. Maar ek wil my voorstel dat as jy in hierdie omgewing bly, dat dit vir jou alledaags sal wees. Dat jy nou lankal gewoond daaraan sou wees en dat dit vir jou eintlik maar net ongerieflik en koud elke oggend sal wees. Die prediker sê dat daar is niks nuuts onder die son nie. Die prediker sê daar is 'n ewige herhaling in die skepping. Die son kom op in die oggend en die son sak. Die water vloei af. Die strome vloei af, altyd in dieselfde rigting. Dit vloei af na die see toe en die see word nooit vol nie. Daar is eintlik 'n vervelige herhaling. Maar so is dit ook in baie mense se lewens. Hulle sien nie meer die wonder van dit wat rondom hulle aangaan nie. Maar dit is hoekom die prediker en ook ons die Here Jesus Christus so nodig het. So nodig het dat ons daar ook in die boek Openbaring moet lees dat hy alles nuut maak. Dat hy alles so maak dat ons weer van vooraf in verwondering is oor dit wat hy besig is om te doen in hierdie wêreld. En dat daar uiteindelik 'n einde aan alles sal wees wanneer hy weer kom om dit in sy totaliteit weer nuut te maak.